Ek hoor hier is 'n ware storie. Goed, so die storie gaan so, dit is by 'n Romeinse katolieke skool gewees, waar hulle vir die kinders lekkernye gee, pauses. En die storie gaan toe so, kinders staan in 'n ry, en by die eerste tafel, toe is daar groot bak appels, mooi appels, en daar is 'n briefie wat neergesit is by die appels, neem asseblief net een, want die Here hou jou dop. Hoor nou wat het gebeur, ware story. Aan die ander kant van die saal, toe is daar ook 'n tafel met lekkernye, maar daar is die heerlikste gebakte chocolate cookies. En die story gaan so, dat een van die leerlinge het toe 'n nota gelos by die cookies wat sê, vat soveel as wat jy wil, die Here hou net die appels dop. Ek het gedink dis briljant. Al die appeltaarte, sien julle? Ek begin met 'n splinter nuwe reeks, die geesvervulde lewe. En ek is so opgewonde oor die woord van die Here. Sy woord is soos 'n vuur binne in my. Ek wil vir die kerk sê, luister gou-gou mooi. Ter inleiding. Van die begin af was dit die Here se plan dat elke Christen geesvervuld sal wees. Ek gaan vir jou 'n paar openbarings gee, dit gaan jou gedagtes, jou hart, jou lewe verander. As ek na die Here Jesus kyk, dan sien ek selfs by sy doop, en ons praat nou van ons Here, ons praat van die Here van die kerk, sien ons dat die Heilige Gees betrokke was. Kyk gou mooi is hier. Die Bybel sê, toe Jesus uit die water uit opgekom het, toe kom die Heilige Gees oor hom, in die vorm van 'n duif. Let op, die Heilige Gees is nie 'n duif nie. Dis net in die vorm van 'n duif. En ons kan mooi preek oor 'n duif. 'N duif is simbolies van vrede. Selfs by Jesus, by sy doop, was die Heilige Gees betrokke. En as jy die woord bestudeer, sal jy sien, selfs die volgende hoofstuk, net na sy doop, sê die Bybel, en hy was deur die Heilige Gees gelei, die woestyn in. En ek voel ek het 'n woord vir die kerk, en ek glo dat baie mense nuwe vuur gaan ontvang, nuwe lewe gaan ontvang, nuwe perspektief gaan ontvang oor Pinkster. Van die begin af was dit die Here se plan dat elke Christen 'n geesvervulde Christen sou wees. Ek wil vir jou ietsie skets en jy moet nou net by my bly. Vandag het ons baie opsies en ek sit met pastore en predikante en leiers aan mekaar, mense wat ek help en ek hoor mense praat van opsies. Met ander woorde in die een kerk, daar werk die Heilige Gees, daar praat ons in tale. Wow, daar's manifestasies. Ja, mense val selfs onder die krag van die Here, nee, dit klink soos hier by ons. Daar's profesie, daar's gesalfde woordbediening. Maar dan hoor ek mense sê, nee, maar daar moet ander opsies wees, daar moet plekke wees, jy weet, waar mense dan nou nie in tale praat nie. Vriend, ek wil dadelik vir jou sê, as ek die Bybel bestudeer, dan sien ek daar was geen ander opsies nie. Moenie my stenig as ek goed preek nie, ek bring vir jou 'n nou woord. Ek verstaan dat pastore verskil kom nou, style verskil, is jy almal by my, persoonlikhede verskil, gemeentes verskil, dis reg. Maar ek sien nêrens in die woord en ek daag almal uit om die boek van Handelinge te bestudeer terwyl ek hierdie reeks gaan bedien oor 'n klomp week. Ek sien nêrens is u met my dat dit opsioneel gemaak is nie. Soos wat mense dit vandag doen. Nee, ek hou nie van dit nie, so dan hop ek na 'n ander kerk toe. In die stad noem ons dit Christene hop. As hy van iets nie hou nie, dan hop hy na 'n ander kerk. Church hopping. Dis 'n skande. Want net so terloops, wanneer die Here jou plant, kan jy jouself mos nie ontwortel nie.
En weet jy hoeveel mense ontwortel hulle self wanneer hulle wip oor iets of aanstoot neem? Luister gou baie mooi. Wanneer die Here jou plant, groei waar hy jou geplant het. Moenie my verkeerd verstaan nie, ek herhaal. Daar moet een verskeidenheid van style en bedieninge wees. Daar is kerke verskil, aanbiddingsstyle, aanbiddingsspanne verskil, pastore verskil, predikers verskil, is jy allemaal by my. Kerke lyk anders. Kulture verskil. Ons verstaan dit, ons is vir dit. Ek praat met leiers oor hierdie goed aan mekaar. Die probleem wat echter na vore gekom het, is dat mense die werking van die Heilige Gees, die feit dat die kerk gees vervuld moet wees, optioneel begin maak. En ek voel dat ek een woord het vir die kerk, nie net my gemeente vanmôre. Dis die plan van die Here kom nou, dat elke Christen gees vervuld sal wees. Een geesvervulde leven, kom nou, is een opwindende leven, dis iemand wat krachtig is in die Here. Ek sien nie opties nie, ek bid dat jy hierdie revelation sal kry nou. Ek sien nie dat daar onder ander opties is, as jy die evangelies en handelinge bestudeer nie. Ek sien die Here Jesus, kom nou, drijf duivels uit net waar hy kom, hy maak siekes gezond net waar hy kom, die kracht van die Here is op hom, met hom. Nou is my vraag, hoe ver het die hedendaagse kerk van die eerste kerk, die handelinge kerk, begin wegbeweeg? Het raak nou stil hierso, het raak nou eerlik hierso. Kan ons eerlik wees vanmorgen en sê, Here, ons het nodig dat u die kerk weer aanraak met vars vuur, kom aan met krag. Hoeveel van julle kan julle hande oplig en sê, ek kan doen met meer krag, ek kan doen met meer vuur? Gereeld oor ons, mense stry oor Pinkster, nee, die Pinkster pastoor, die Pinkster kerk, hier is vir jou groot revelation wat die Here met my praat. Maar vriende, as ek die Bybel bestudeer, dan sien ek, die Here wat ons dien, is een God van Pinkster, halleluja, hy is die God van Pinkster. Het gaan nie oor een denominatie of een kerknaam nie, dat soveel verskillende opties ingekom. En alhoewel ons verskillend is, selfs ons as mens het verskillende persoonlikhede, dank God daarvoor. Want hoe boring sou dit wees as ons allemaal dieselfde was. Maar wanneer het kom by die woord van die Here, wil die Here nie hê dat sy mense kompromie moet aangaan nie. En kan ek nou vir jou sê, ons is in 'n tyd, ons is in 'n era, waar die kerk, en ek het 'n passie vir die kerk, soveel kompromie aangaan. Baie kerke doen sekere goed nie meer nie, omdat mense nie daarvan hou nie. Nou wonder ek, wat gaan ons maak as ons voor die Here staan eendag? En ons gaan rekenskap moet gee van ons tydjie op aarde. Ek weet nie van enie, maar ek wil liewers doen, kom aan, wat hy van hou en wat hy vir my sê om te doen. So miskien moet ons vir mekaar sê, ons is nie veronderstel om men pleasers te wees nie, but we are supposed, come on, to be God pleasers. My gebed is dat die Here elke Christen, elke ou wat nou kyk na my, en as jy nie Christen is nie, jy het 'n geleentheid gehad, hy is nog ene, gee jou hart vir Jesus, hy is lief vir jou, maak reg met hom, voordat dit te laat is. Maak praat met die kerk nou, dis die wil van die Here, dat die kerk, kyk hier, gees vervuld sal wees. Ek sien nie een ander opsie nie, ek vertrou jy kry hierdie revelation. As jy die Bybel study, dan sien jy die eerste kerk was gees vervuld. Nie van, nee, ons hou nie van die nie en ons hou nie van die nie en woe, die dromme is dan te hard vanmorgen, jong. Wel, dan bid ons dat die Here jou ore ook aanraak in Jesus naam. Want in die hemel, prys die Here, gaan jy verheerlikte liggaam kry. My gebed vandag is, dat hierdie reeks die kerk sal aanvuur en sal inspireer om 'n nuwe begeerte te kry om geesvervuld te wees. Is jy met my? So, ek wil jou uitdaag om die boek van Handelinge self te gaan lees. Moenie gaan op hoor sê nie, vat die Bybel en studeer dit self. Is jy met my?
En dan gaan jy sien, recht van die begin af, toe die Heilige Geest uitgestort was, dis een geestvervulde kerk, elke Christen was geestvervuld, hulle was nie skaam om in tale te praat nie, hier by Word and Spirit is ons nie skaam om in tale te praat nie, ons is nie skaam vir die Heilige Geest en sy werking nie, ons is nie skaam vir goddelike geneesing nie, ek sal het waardeer as ek 'n bietjie ondersteuning kry, ons is nie skaam vir dit wat die Here doen nie. Maar mense dink, daar is opties. Jy kies soos dit jou pas. Ek kies hierdie orde van, salving van orde is op my, ek wil jou net help. In die eerste kerk, was daar nie opties, om te sê, ons is vir die Heilige Gees, of ons is nie vir jou. Ja, daar was sekerlik mense, wat die eerste kerk gekritiseer het, soos die Joodse raad, soos die fariseers, maar in context van die eerste kerk, die kerk self, allemaal was geestvervuld. My gebed is dat jy so vol van die Heilige Geest sal wees, prys die Here dat herleving sal begin uitbreek, daar in jou klaskamer, al hierdie onderwijsers, kom daar waar jy werk, dat jou bure na Jesus toe gelei sal word, kan ek 'n amen kry? Die geestvervulde lewe is 'n opwindende lewe. My vraag en ek herhaal, want dan leer die kerk, hoe ver het die kerk, die hedendaagse kerk, luister na wonderlike woord uit Gods hart, wegbeweeg van sy oorspronklike plan in Handeling. As ek Handelinge bestudeer, is een van my favorite boeke, dan sien ek wonders en tekens aan die orde van die dag. Ek sien siele word gered elke dag. Ek sien daar's 'n liefde tussen die kerk. Hallo. Ek sien hoe hulle van huis na huis beweeg, nie net die apostels en die pastore, die lidmaat, die kerk. Mense meld aan en sê, wat kan ek doen vir die Here? En ek wil profeteer en sê, die Here gaan die geestvervulde kerk opwek. Luister mooi, dis die bonatuurlike kerk in hierdie laaste dag. Elkeen van ons mense, kom aan, moet 'n geestvervulde persoon wees. Waar jy oorloop van die liefde van Jesus, waar jy vol van die krag van die Heilige Gees is. Nie net die apostel nie, nie net die pastoor nie, elke doodgewone lidmaat, waar jy sal begin sê, so sê die Here, waar die gawes deur jou sal begin manifesteer. En die Here sê vir my, wek my weermag op. Ek soek 'n geestvervulde kerk. Dis my plan, sê die Here. Maar soveel het wegbeweeg. Hoor gou baie mooi. Soveel sê, "Oh nee, this is not my cup of tea." What? That's God's cup of tea. Dis sommer net te sê dan. Wie dink jy, wie Pinkster? Sê vir my, wie se idee was Pinkster? Pastore word geveg. Pinksterkerke word geveg oor die doop. Vriende, wie se idee was die doop? Is dit iemand wat eendag net 'n goeie idee gekry en gedink het, "Wel, dit sal nou oulik wees om ons lidmate se koppe nat te maak." Nee, die koning het dit ingestel. Is hy met my? Jesus het die doop ingestel. Dis 'n heilige sakrament. Hoekom word die doop geveg? Want Satan haat alles wat Jesus doen. Satan haat die kerk, is hy by my? Satan haat 'n geestvervulde lewe. As hy jou net lou kan hou. As hy net jou kan kry en baie is daar, wat krities is. Wat sê, ek hou nie van hierdie geestvervulde dinge nie. Maar reg in die begin. Die evangelies, die Here Jesus, kyk na sy bediening was gekenmerk deur wonders en tekens, hy was geestvervuld, ja, hy is God, maar as mens was hy geestvervuld, dis hoekom ek vir jou die voorbeeld gegee het, by sy doop, het die Heilige Gees oor hom gekom. Hoekom sal die Bybel melding maak van dit, as dit nie belangrik is nie? Die dooping met die Heilige Gees is van kardinale belang, maar hierdie goed word gekritiseer, kyk gou, deur hedendaagse Christene wat sê daai goed is old school, dis nie vir ons nie. Wat? Noem my dan old school, prys die Here, maar hy wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is.
ek skaam my nie vir die Heilige Gees nie, ek skaam my nie vir die salwing nie, ek skaam my nie vir die teenwoordigheid van die Here nie, ek skaam my nie vir die gawes nie. Ek vertrou die Here dat sy kerk almal, elkeen in ons gemeente, gees vervuld sal word. Want weet jy wat? As jy probleme het, weet jy wat gaan gebeur, dan gaan jy so vol van die Heilige Gees wees, jy gaan self die duivel uit jou huis uitjaag. Maar iemand wat nie vol is van die Here nie, moet die pastoor 12:00 in die nag bel. Sê vir jou langs en hy preek vir jou, kom hy preek vir jou. Sê vir my, is jy gees vervuld? Wanneer laas het jy siele vir Jesus gewen? Ek hoor erns by die Here deur my. Want hy wil kom vir 'n kerk wat gees vervuld is. Kyk gou hier. Hy kom nie terug vir 'n kerk wat slap en verdeeld is nie. Hy kom terug vir 'n gees vervulde kerk wat vol van die Heilige Gees is. Nou, waar kom al hierdie, net om het te verduidelik, hierdie opsies vandaan? Nou preek ek. Waar kom al hierdie godsdienste vandaan? As ons 'n bloudruk plan het, die Handelinge kerk, die eerste kerk, vol van die Heilige Gees, waar Jesus kom nou opgelig word, waar siele gered word, waar wonders en tekens aan die orde van die dag is, waar mense gedoop word in water, waar mense gedoop word met die Heilige Gees, prys die Here, waar armes bedien word, en waar liefde vloei, is dit nie sy plan van die begin af nie? Wat het gebeur met die kerk? Waar is die kerk vandag? Ek is 'n stem, hy het my gesalf vir 'n dag en 'n tyd soos hierdie. Die kerk moet hierdie woord hoor. Die geesvervulde lewe, kyk gou hier, kan nie opsioneel wees nie. Dis wat jy moet verstaan. Dit was sy plan van die begin af. Nee pastoor, maar hierdie like ek nie. Nee, daai is okay. Dis hoe mense maak. Asof ons kan besluit wat nou belangrik is en wat nie belangrik is nie. Die geesvervulde lewe was sy plan van die begin af. Ons almal se groot voorbeeld en rolmodel, Jesus Christus, geesvervuld. Geen kompromie gesluit nie. Hy het nie 'n saak gehad wat die fariseërs gesê het van hom nie. Hy het sommer vir hulle reguit vertel wat hy dink van hulle. Vandag as 'n pastoor so bietjie reguit raak, dan neem mense aanstoot. Sê vir jou langs jou, in hierdie kerk neem ons nie aanstoot nie. Kom, sê vir jou man. As jy 'n volwasse Christen is, neem jy nie aanstoot nie. Toets jouself. Die geesvervulde lewe is 'n opwindende lewe, is 'n positiewe lewe. En ek wil graag in hierdie reeks net vir die kerk 'n paar kenmerke wys van die geesvervulde lewe. Dit gaan jou verskriklik seën. En vanmôre gaan ek net 2 doen. Is dit reg? Goed, so daar's die inleiding nou. Het jy dit? Verstaan jy waar die geesvervulde lewe gaan? So dit behoort nie te wees soos mense stry daar buite. Nee, ons is nie Pinkster nie, ons is gereformeer. Ok, dis wat jy ken, want jy is groot geword in 'n denominasie. Kom, ek gaan iemand vrymaak. Maar hoekom stry jy oor Pinkster? Want as ek in die Bybel lees, sien ek God is Pinkster. Hy is 'n God van Pinkster. Ek sien nie iets anders nie. Ek wil weer sê, hoor wat jou pastoor preek, maar dan gaan lees jy die Bybel self. Hoekom stry hulle oor die doop, terwyl Jesus die doop ingestel het? Omdat van die denominasies teen die doop praat, is jy almal by my? Hulle praat van die groot doop. Nee vriend, daar is net een doop, en dis die doop van die gelowige. Ons doop nie babaitjies nie, ons seën babaitjies, net soos wat Jesus gedoen het. So ek wil het baie duidelik stel, ek wil enige iemand uitdaag, in ons gemeente, en jy wat kyk van waar,
of ek enigiets spreek of toelaat in hierdie huis wat nie Bybels is. Want so waar as wat ek 'n geroepene van die Here is, sê ek het nederig voor my mense, toets my. Maar in hierdie huis sal ek niks toelaat wat nie Bybels is. Ag julle almal moes klap en juig en net bietjie opgewonde raak oor die Here man. So die geesvervulde lewe is nie 'n idee wat iemand gekry het. Dis wat ek vir jou mooi wil wys. Die doop was nie iemand se idee nie, dis Jesus se idee. Die dooping met die Heilige Gees, ons gaan nog baie hieroor praat. Hy is die dooper met die Heilige Gees. Nou hoor jy, daar word nie eens meer gepraat oor hierdie goed nie. Hoekom? Want mense neem aanstoot, want mense koppel dit aan 'n Pinksterding. Maar vat net die woord, liewe vriend, en lees net die Bybel. Dis God se idee. Pinkster is eintlik maar net om 'n belewenis met die Heilige Gees te hê elke dag. Pinkster is nie 'n naam van 'n kerk nie, want party ouens se kerkname is Pinkster, maar is geen Pinkster binne nie. Die feit dat klomp siele gered is vanmôre, dis Pinkster, prys die Here. Die vuur kom nou in die salwing van die Heilige Gees, dis Pinkster vanmôre. Is jy met my? Jy dalk familie, en dis hoekom ek het noem, want is relevant, wat met jou stry, want sê, ooh, jy is in die AGS, jy is Pinkster, en dan sê jy vir hulle, hey, vergeet die naam van waar jy is en waar ek is, kom ons vat net die woord, en kom ons kyk wat sê die woord oor Pinkster, hallo, ek help jy man, kom ons kyk wat sê die woord oor die doop, kom ons kyk wat sê die woord oor die dooping met die Heilige Gees, kom ons kyk wat sê die woord oor die salwing, kom ons kyk wat sê die woord oor die geesvervulde lewe, dis sy plan. As jy oor Jesus praat, sê vir my, wat gaan jy van Jesus sê? Was hy gereformeerd, of was hy geesvervuld? Van jy gaan nou begin saam praat. As jy na Jesus kyk, wat se prentjie het jy oor Jesus? Iemand wat krities is, wat nie oop is vir wat die Heilige Gees wil doen nie, of iemand wat die kerk omkeer. Kan ek gou vir jou sê, baie kerke sal nie Jesus nooi vanmôre nie. Baie kerke sal glad nie aan hom dink dat hy met spesiale dienste kom nie, want hy keer die kerk om. Hy is 'n apostel. He's the chief apostle. Lig jou hande net so 'n bietjie, kom vry, kom vry, kom vry. Sê Heilige Gees, maak my voller en voller van u krag, kom ons bid dit, en vuur. Ek wil 'n geesvervulde Christen wees. In Jesus naam. Amen. Handelinge 1 vers 4, kyk gou-gou daar. En toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Kyk, want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word nie lank na hierdie dae nie. Lees asseblief, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Ek gaan by dit kom. Maar daar kan jy klaar al 'n paar kenmerke sien as jy dit net wil opsom vir jouself. Iemand wat geesvervuld is kan nie wag om siele vir Jesus te wen. En daar gaan moet 'n mindshift kom in die kerk, waar elke Christen, elke lidmaat verstaan, sy pastoor is hier om hom toe te rus, om geesvervulde bediening te gaan uitleef daar buite hierdie week. Elke liewe persoon wat ek raakloop, hier's my vrou, by die hospitaal, of het 'n sister of 'n verpleer, by die garage, of het 'n petroljoggie is, of het een Pick n Pay is, of het een waiter is, ek kan nie een los voor ek nie met hom praat oor sy saak of haar saak met Jesus reg is nie.
Ek wil vir jou vra, is jy geesvervuld? Want die Heilige Gees woon nou in jou, en hy maak nou van jou 'n getuie. Maar nog steeds is daar mense wat sê nie, ek kan nie praat nie, ek kan nie bid nie, ek kan nie getuig nie. Woe! Dan het ek 'n vraagteken oor jou geesvervuldheid. Ekskuus, ek moet jou mooi help, dat almal mooi kan verstaan. Kom aan, geniet julle die woord van die Here. Mense, jou pastoor is aan die brand vir die Here. Ek is ernstig oor hierdie woord. Ons kan nie, en ons doen nie hier nie, maar ons kan nie kerk speel nie. Die Bybel sê in die laaste dag gaan daar 'n groot afval wees. Hy sê die oordeel van God gaan in die huis van God begin. Want die kerk, die lidmaat, sit onder die gesalfde woord en teaching, en nog steeds is daar diegene wat dit nie doen nie. Jesus beveel sy manne, toe hy hemel toe gaan en sê, julle gaan wag nou, totdat die Heilige Gees oor julle kom. En dit is waar die eerste kerk begin het, hulle het gaan wag, vir 10 dae, die Heilige Gees is uitgestort, Petrus spreek die preek van sy lewe, en 3000 mense kom tot bekering. Daar het die kerk begin. En nou vraag ek jou, kom ons stap hierdie pad met hierdie reeks saam, vertel jou familie en vriend, ek daag jou uit, asseblief, begin vanaand of vanmiddag, Handelinge lees. En dan sê jy vir my, of daar ander opsies was, rondom of die Heilige Gees dan nou nie meer belangrik of relevant is, soos wat baie mense dit vandag verkondig. Asof die doping met die Heilige Gees en die spreke in tale, profesie, kom, goddelike genesing, al hierdie wonderlike gawes van hom, skielik nou nie meer belangrik is. Kan julle sien dat die Bybel sê, in die laaste dag gaan hulle vir hulle leraars by mekaar maak, om hulle in die gehoor te streel. Sê net wat ons wil hoor, anders hop ons na in 'n kerk toe. Eina, nie eintlik amen. Die geesvervulde kerk is 'n kerk wat lief is vir die Heilige Gees. Weet jy wat, hy wil jou beste vriend wees, hy woon binnen in jou, vat so'n bietjie in jou siel, weet jy wie woon binnen in jou? God die Heilige Gees. Hy maak Jesus vir jou 'n werklikheid, hy maak die woord vir jou oop, hy is die outeur, hy leer jou bid, jy kan nie bid sonder die Heilige Gees nie, hy maak van jou 'n getuie, jy kan nie vrymoedig getuig oor Jesus sonder die Heilige Gees nie. Maar steeds is daar Christene wat dink, dis optioneel. Asof ons sonder hom kerk kan hou. 'N kerk sonder die Heilige Gees is mors dood. So, hulle moes gaan wag, tot die Heilige Gees gekom het. Onthou nou in die Ou Testament het hy net vaardig geword oor seker is. In die Nuwe Testament het hy as persoon gekom om by die kerk te bly. So hy woon nou in ons, hy sê, weet jy dan nie, dat jou liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie. Hy woon nou binne in ons, dis amazing, dat God binne in my is. Dat die Heilige Gees vanmôre hier in Pretoria Noord kom nou by Word and Spirit is, en dat hy sy mense al raak. En hy praat met my oor hierdie goed, en hy sê, maar mense, maak dit optioneel. Kan ek dit in Afrikaans vir jou reguit sê? Mense verstoot en ignoreer die Heilige Gees. Hoe is dit moontlik dat Openbaring 3 sê, ek staan by die deur en ek klop, as jy net die deur wil oopmaak. Hy praat met die kerk, nie met die wêreld nie, so dis 'n prentjie van die laaste dag. Kan dit wees dat daar gemeentes is waar die Heilige Gees nie welkom is nie? Toe
twee kenmerken van morgen, skryf dit neer. Ek gaan met jou pad stap, het gaan jou leven veranderen. Die eerste kenmerk wat ik met jou wil deel is, die geestvervulde leven is een leven wat vervul is met die Heilige Geest, precies wat die woord sê, maar ik wil het vir jou makkelijk maken. Kom, ons begin dan. So, kijk gauw hier, dit betekent jouw leven is vervul, of een ander woord, gevul met wie? Die Heilige Geest. Kijk gauw hier, hoeveel mensen ken jij wat gevul is met iets anders? Kom nou. Hoeveel mensen ken jij als gevul met ander goede, demone, lelijke goede? Ja. Jy is of vervul met die Heilige Geest, denk hier aan, of met iets anders, die duivel. Als die Heere dit so belangrijk geacht het, dat hy vir hulle bevel gee en sê, julle gaan wacht eers. Julle moet eerst gedoop worden met die Heilige Geest. Hoekom maak die kerk niet genoeg van dit vandag nie? Programme gaan nie levens verander nie, slechts die Heilige Geest. So jou eerste kenmerk in hierdie reeks, en ek gaan vir jou elke deel, gaan ek vir jou ander kenmerke gee, is een leven wat vervul is met die Heilige Geest. Handelinge 2 vers 4 sê, en hulle is allemaal, kyk daar, vervul, kyk wat ze woord gebruik hy, hulle is allemaal vervul, met wat? Die Heilige Geest lees en het begin spreek in ander tale, soos die Geest aan hulle gegee het om uit te spreek. Ons sal nog kom by die praat van in hemelse tale, want vir party mense is het so vreemd, hulle kan het nie begryp nie. En hulle skaam om met hulle familie te praat, want hulle familie is nie oop vir dit. Ek sien dat die apostels was so vol van die Heilige Geest, hulle was onverskrokke. Net waar hulle gekom het, het hulle die evangelie gepreek, Jesus opgelig. Mag die Heere ons mense ook onverskrokke maak. Jy moet nie skaam wees vir Pinkster nie, man. Jy moet nie skaam wees vir die Heilige Geest, nie kan ek een groot amen kry. As mense by jou kom kuier of jou nooi vir 'n braai, dan moet jy mos stand in neem, kom nou vir jou koning en vir jou Here en vir die woord van die Here. Maar sê nou net, my familie hou nie van my nie. Ons is lief vir hulle, ons bid vir hulle. Kom nou, ons vergewe is hier by my, ons spreek vry. Maar jy kan toch nie een secret agent wees nie. Het is makkelijk om in die kerk te halleluja en te amen. Ja. Amen en halleluja daar buiten môre. Daar by jou werksplek, daar by jou bure, daar tussen jou familie wat jy voel soos Filistyne is. En hoe gaan jy dit doen as jy nie geest vervuld is? So die eerste kenmerk, hulle was vervul of dan vol. En gevul is dieselfde woord van die Heilige Gees. Kijk wat sy Handelinge 6:3. Hy sê, hulle kies toe nou mense wat die armes moet bedien, want die apostel sê, nee, ons kan nie dit ook doen nie, ons moet preek en bid, kies vir julle span, wat kan kos uitdeel, en kies vir julle diakens en leiers wat kan help met allerhande dinge in die kerk, en hoor wat sê die apostels, hy sê, kyk dan uit, broeders, na 7 manne uit julle van goeie getuienis, lees, vol van die, sê dit weet, klink so mooi, vol van die Heilige Geest en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel. Is dit nie mooi nie? Nog eenmaal, sê net saam met my, vol van die Heilige Geest. Kan ek jou vraag, is jy vol van die Heilige Geest? Wees eerlijk. Of is jy vanmorgen vol aanstoot? Vol onvergifnis? Nou raak het stil in die Presbyteriaanse kerk. Is net een grapje. Is een Pinksterkerk. Vol kwaad. Vol frustratie.
kies vir julle manne wat vol van die Heilige Gees. Dis die geesvervulde lewe. En weet jy wat, wanneer aanvalle dan kom, dan gaan jy makkeliker die aanvalle kan teestaan. Dan gaan jy ook makkeliker die versoekings kan teestaan wanneer jy versoek word. Maar as jy nie vol van die Heilige Gees is nie, gaan jy makkelijk val vir elke versoeking. Pastoor, toe ek my kry toe vloek ek. Jy lieg man. Daai woorde is in jou kop. Waarvan die hart vol is, loop die mond. Pastoor, toe ek my kry toe ek saam met haar in die bed. Jy lieg. Jy het daai ding beplan. Sonde word beplan. O, ek preek goed en jy kyk my so aan. Jy beplan dit, dit is in jou kop. Jy beplan daai ding voor jy gaan drink, voor jy dit gaan doen, voor jy beplan dit. Voor jy iets sê, daai ding is hierso. Kyk hoe mooi is hier. Die geesvervulde lewe is iemand wat vervul is, vol van die Heilige Gees. Ons maak allemaal foute. Maar dis net die Heilige Gees wat ons kan staande hou in hierdie tyd. Wat sê julle? Dink julle die kerk kan staande bly in Suid-Afrika met al hierdie moeilikheid en al hierdie probleme sonder die Heilige Gees? Daar het jy dit. Die geesvervulde lewe is 'n lewe, sê dit dan in ander woorde, wat vol van die Heilige Gees is. As iemand jou weet te nakom of jou familie is jaloers op jou of jy kry probleme by die werk, jy is so vol van die Heilige Gees dat daai goed jou nie pla nie. Boom! Jy vergewe hoe? So vinnig. Jy spreek vry. Nou! Hoekom? Want dis hy binne in my. Halleluja. Hy wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is. Meeste ouens wat by my sit, wat deur trauma gaan sê, ek kan nie vergewe, dan sê ek vir hulle, ek verstaan. Maar die Heilige Gees gaan jou help. So vriende, kry net hierdie revelation, die geesvervulde lewe is 'n lewe vol van die Heilige Gees. Dit was Jesus se plan van die begin af. Kom aan, geniet jy die woord van die Here. Dis hoe hy jou wil hê. Nie vol van die duivel nie. Het jy al gehoor hoe praat mense oor mense wat bietjie lelik optree? Haai oues soos die duivel. Mense moet van jou sê, ja, ek sien Jesus in jou. Woe, daai ou is so vol van die Heilige Gees. Die liefde en die krag van God straal uit om hy het. Ok, kyk hier. Kyk gou-gou vir Jesus. Handelinge 10:38. Kyk nou net die beskrywing oor hoe geesvervuld hy is. Met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met wat? Sê dit daar, die Heilige Gees. En met krag. Hy het die land deurgegaan, wat het hy gedoen? Goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duivel was, omdat God met hom was. Kan jy vanmôre sê, God is met jou? Wat bedoel ons by God is met ons? God is met ons beteken dat hy so met ons is en naby ons is, hy woon binne in ons, sy naam is die Heilige Gees. Ek stuur vir julle trooster, ek stuur vir julle helper, hy sal julle help en lei en leer in die hele waarheid. Dis sy plan met die kerk van die begin af, maar nou is daar so gestryery oor Pinkster, want daar het ander goede ingekom, ander opties, en ons moet hom net almal tevrede stel. As ek na Jesus kyk in die apostels, dan sien ek, daar was nie 'n ander opsie as die geesvervulde lewe nie. Vergeet die kerk se naam, is hy met my. Moet nooit met jou familie en vriende stry oor kerkname nie. Ek laat ek vir jou 'n groot woord van wysheid gee. Ek deel en wen siele aan mekaar. Professionele mense wat by my sit, dan sê ek, "Woewoe, vergeet jou kerk se naam. Kom ons praat net Bybel." Want hulle stry oor die kerk. Vergeet die kerk se naam. Kom ons praat oor Pinkster soos wat die Bybel dit sê. Verstaan, wat sê die woord? Die geesvervulde lewe, 'n lewe vol van die Heilige
Je moet zo vol van die Heilige Geest wees, dat als je wakker wordt, moet die duivel sê, "Wow! Herman is wakker, ons moet dringend een meeting hou, hy gaan naar Moksaai vandaag." Nou is van julle wakker op. Maar partij ons as hy wakker word, en sê die duivel, "Ach, hierdie ou is geen bedreiging nie, man. Los om maar net soos hy is." Jy geweet, sataniste besoek kerke. As hier enige satanist vermoor is, mag die Heere jou red en verlos en doop met die Heilige Geest. Is dat enige een is wat my nou dop hou? Mag die Heere jou red, ek spreek redding oor jou uit. En mag hy jou gryp met die vuur van die Heilige Geest. Kijk, sataniste besoek kerke waar pastore bedreigings is. En maak hulle merkies. So ons moet teen hierdie ou kom, ons moet vloek uitspreek. Hy maak amok, hy is een bedreiging in Satanse koning. Maar waar hulle nie die waarheid preek nie, waar die dood in die pot is, hulle besoek hulle nie. Want as jy nie een bedreiging is vir Satanse koninkryk nie, weet jy wat, dan los hy ook uit. Want hy is happy met hoe jy aangaan. Maar as jy geestvervuld is, ag kom nou mense, vol van die Heilige Geest is, waar jy kom moet dan moet in hart loop. En ek ris jou toe, dat jy ook in die kracht van God kan opereer. Waar jy kom, moet geeste van siekte uitgaan. Jy sit onder hierdie salving. Ok? Vol van die Heilige Geest. Kom, ons sluit af. Die tweede kenmerk vir vanmôre. Geestvervulde lewe is een lewe wat gelei word deur die Heilige Geest. Romeine 8, kyk gauw vers 14. Een van my gunsteling skrifte sê, want allemaal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van die Heer. Nou, ek wil net die kerk weer vra, kyk gou, hier is wonderlike woord. Is dit Godse plan van die begin af, dat sy mense gees vervuld moet wees? Was dit sy plan, dat die kerk, die Christen, deur die Heilige Gees gelei moet word? Dis so. Intendeel, die apostel is so ernstig dat hy sê, hy noem hulle wat gees vervuld is, net in ander woorde, hulle wat gelei word deur die Heilige Gees, hy sê, hulle is kinders van God. So jy kan dit omdraai, hulle wat nie deur die Heilige Gees gelei word, hulle wat nie gees vervuld is, is nie kinders van die Here. Wat gebeur sodra jy Jesus aanneem, as jou persoonlijke redder en saligmaker? Sê vir my, wat gebeur? Wat is die eerste ding wat gebeur, wanneer jy wedergebore word? Wie kom woon binnen in jou? Die Heilige Geest. Is dit nie mooi nie? Die geestvervulde lewe. En deur hierdie reeks gaan ek vir jou kenmerke gee. Ek gaan vir jou wys deur handelinge. Hoe lyk dit? Hoe is die kerk met ander woorde veronderstel om te lyk? Wat wil die Here hê? En daarom moet ons vandag net sê, ag Here, wees ons net genadig, want U is so lief vir die kerk. Dank God vir die verskeidenheid van style. Ek herhaal dat mense my nie verkeerd verstaan nie. Verskillende persoonlikhede, verskillende style, almal kan nie Henry Wilson wees nie, daar moet verskeidenheid van pastoor wees, almal kan nie soos Word and Spirit wees nie, daar is een verskeidenheid van kerke, maar elkeen, kom ons sê dan nou maar gemeentes, moet geesvervuld wees. Moet nie die woord kompromie aangaan nie, moet die woord preek soos wat het daar staan. Wie besluit dat het nie meer belangrik is om in tale te bid in 2020? Weet jy hoe redeneer van die ouens? Sê nee, ons is in 'n modernistiese tyd, dis so hulle praat. Kan jy dink jy begin die woord veronagsaam, omdat daar mense is wat sê nee, dit of dat is nie vir my nie. Maar dis dan die woord van die Here. Gaan sy woord ooit verander? Nee, sy woord gaan nooit verander nie. Kan ek vandag vir jou ietsie sê, ons gaan oor die Bybel praat tot in lengte van dae. Ek weet nie hoe lang is die ewigheid nie, want niemand kan dit bepaal nie. Miljoene der miljoene jaar. So jy beter nou vir die woord lief raak.
En in hierdie kerk is ons lief vir die woord van die Here. Kom, en ons is lief vir die Heilige Gees. Kan ek 'n amen kry? Amen. So, die geesvervulde lewe is 'n lewe vervul met die Heilige Gees. Ek maak het vir jou makkelijk. Jy moet het snap. Daarom as jy wakker word in die môre, eerste ding wat jy doen is jy praat met hom, hy is binne in jou. Dit is so goed soos hy sê, maar ek is gestuur om jou te lei en met jou te praat, maar jy praat nie eens met my nie. Goeiemôre Heilige Gees. As jy bed toe gaan vanaand, raai met wie moet jy die laaste praat, hy woon binnen in jou, God die Heilige Gees, good night Holy Spirit, ach Heere praat met my deur drome en gesigte in hierdie nacht, gebruik my as jy wil, net soos wat jy wil, om Jesus se naam op te lig, om 'n goddelike verskil te maak, sien, dis hy wat jou bedien in die nacht, is hy wat in jou woon, is hy wat jou hand vat elke dag, Die kind van die Here word deur wie gelei deur die Heilige Gees. Selfs in die Nuwe Testament, luister nou, word ons nie deur profete gelei nie. Jou pastoor tree op as 'n profeet vir jare. Die apostel en profeet gaan sekere goede bevestig, ons wat sterk vloei in die stem van die Here. Maar die kind van die Here word deur die Heilige Gees gelei. Die Here gaan altyd iemand gebruik, soos jou pastoor, om vir jou te profeteer en vir jou rigting te gee en goed te bevestig en jou te help, en vooral iemand wat nie by die Here hoor nie, maar die Heilige Gees primêr moet jou lei. Jy sien hom nie, maar jy hoor hom. Ag kom nou, en jy voel sy teenwoordigheid. My skat, kom gauwie, my tyd is min te reesie. Kyk gou hierso. Die lieflike Heilige Gees is net 'n illustrasie. Moenie vir my briefie skryf en sê, mevrou Wilson is nie die Heilige Gees. Ek weet dit. Sy is die Heilige Gees, sy woon binne in my, sy vat my hand elke dag. Ek kan haar nie sien nie, maar ek voel sy kosbare teenwoordigheid. Ek hoor sy stem praat met my. Sy sê sy is lief vir my. Sy lyn, kyk gou hier, kyk hier. So elke oggend, goeiemôre Heilige Gees, vir wie wil hy moet ek bid vandag? En dan begin hy met jou praat en jy kry hierdie spontane gedagte. Die Gees vervulde lewe. Hoe ver het die modernistiese kerk wegbeweeg van die oorspronklike plan van God? Jy sê, pastoor Henry, jy is passievol oor hierdie ding. Ja, die Heer het vir my gesê, ek sal vir jou ook as apostel wat Heilige Gees bediening moet herstel in die kerk. Mag die Heer ons help, dat ons altyd deur hom gelei sal word. Hy gaan vir jou Jesus wys. Jy moet vol wees van hom, en vanmôre dink ek moet ons allemaal bid. Maak ons net weer vol, kom ons staan, prys die Heer. Halleluja. Net vir 'n oomblik sluit jou oë, hierdie diens is amper verby. Ek het my beste gegee, Here, om hierdie woord te bring, soos wat ek glo, U dit vir my gegee het. My gebed is vir ons almal wat deel is van hierdie diens, al ons volgelinge, al ons vriende, almal reg oor die wêreld. Here, ons het een gebed vandag is, en dit is, maak ons mense gees vervuld. Maak ons vol van die Heilige Gees. Here, raak ons aan. Lei ons, o Heilige Gees. U wil ons beste vriend wees. Ek wil jou net help. Vat net 'n oomblik en sê vir hom, jy's jammer, waar jy hom ooit geïgnoreer het. Vat net 'n oomblik, hy wil jou weer aan die brand steek. Vat net 'n oomblik, sê vir hom, ek is jammer waar ek u bedroef het. Ek is jammer waar ek ongehoorsaam was. Ek is jammer waar ek u geïgnoreer het, u kosbare stem, toe u met my gepraat het. Heilige Gees,
Ons wil vol wees van U. Ons wil Jezus oplig net waar ons kom. Ons wil krachtige getuies wees vir die sake naam van Jezus. Heere, dankie vir U woord vandag. Mag ons waarlik gees vervuld wees. Heere, dit wat U gedoen het in die eerste kerk, herstel dit weer in die kerk vandag in 2020. Mag die kerk so vol van die Heilige Gees en krag wees, dat hierdie wereld geskud sal word. Mag families getransformeer word as gevolg van hierdie woord vanmôre. Mag al ons mense gedoop word met die Heilige Gees. Mag die gawes van die Heilige Gees deur al ons mense beginne vloei. Mag almal dit begin verstaan dat die Here elkeen wil gebruik. Ek seën U kerk, Here. Maak elkeen kragtige getuies. In Jesus naam kan ek vir jou vra, sit net jou hand saggies op iemand en seën daai persoon net. Laat die salwing deur jou net vloei, kom. Rikendo sukubu ramangali hele beshantai landolobo santolobo kontolobo setelebe bendeliando shantelebe bendaya. Ribendro sontolo robushanta la raba yesulo rukushanta la baba babandele besenta la baba babandala babataya. Rikendro sontolo robushandele rebekendri andolo robusanta la raba babantaya. Baie dankie. Kyk gou vir my, die vyand weet. 'N geesvervulde lewe is 'n gevaarlike lewe. Kry die revelation. 'N geesvervulde gemeente is 'n gevaarlike gemeente. Kan ek in alle liefde sê, wat help het? Jy het 'n groot kerk. Byvoorbeeld, net om dit te verduidelik, maar die kerk is nie geesvervuld. Jesus sê, wat twee of meer, met ander woorde, twee of drie net kan saamstem. Kom aan, ons is honderde. Mag jy so vol van die Heilige Gees wees. As daar weer siekte in jou huis is, bid jy. As die duivel weer los is in jou huis, hoekom is hy los in jou huis? Dan dryf jy hom uit. Help my profeteer. Sê vir iemand naby, vat ons so twee of drie en sê, jy's geesvervuld. Kom aan, jy's geesvervuld. Kom aan, spreek het uit, jy's geesvervuld. Amen. Geesvervulde kerk, geesvervulde lewe. En ek gaan nou gou vir jou sê, na so sterk woord, gaan jy altyd getoets word. Skielik sit daar iemand daar in jou kantoor hierdie week en begin met jou stry oor iets. Gaan jy sê, so sê die Here, so sê die woord, of gaan jy sê, oh, ek weet nou nie wat gaan hulle sê as ek dit sê nie. Ek gaan vir jou nog wys, iemand wat waarlik gees vervuld is, nee, gaan altyd vervolg word. Hoekom? Want die duivel haat jou. Maar 'n man pleaser of 'n secret agent, en die Sondag is jy Christen, Maandag is jy Filistyn. Nee, maar jy gaan nooit vervolg word nie, want die duivel is tevrede met so ou. Send a new touch of fire on my soul.